Ek so nag hier by Plantland Menlyn en ons plant van die week vir hierdie week is die Aloe Fire Chief. Hier kan jy sien, pragtige rooi blomme, al is dit op 'n jong plant, blom hy nog steeds. Een van daai plante wat ook vir jou baie lank in die wintermaande in kan blom. Waterwys, sonliewend, gehaar, pragtige filler potplant. Is nogal 'n mooi aksentplant. As jy hom ergens in die tuin wil plant, sodat hy wel vir jou ietsie kan ophelder of 'n aksent kan gee, is dit die ene wat jy kan plant. So kyk bietjie vir die Aloe Fire Chief. Lekker tuin maak.